Hi, hier staan ek voor een van die besbewaarde geheime in Johannesburg, die Celebration Aftree Landgoed in die hartjie van Randburg. En hy het jou naam op. Maar kom ons gaan kyk eers wat hier binne aangaan. Ja, dit voel asof ek in die platland is hier. Maar ek is by Celebration Aftree Landgoed. En as jy 'n natuurliefhebber is, is dit die plek vir jou met idilliese staproetes. So kom. Iets anders wat my ook opval by Celebration is die gevoel van gemeenskap hier en jy's ook naby jou kinders, want jy weet, kinders werk deesdae in stede en hier is jy klipgooi van Johannesburg en Pretoria met wonderlike of maklike toegangroetes na hospitale en enige ander rekreasie. Maar hoorie, as jy 'n voëlkyker is, het ek net die ding vir jou. Kom saam. Hier is ek in ons lieflike voëluitkykpunt. En daar's niks so lekker as om op 'n laatmiddag hier te kom sit met 'n skemerkelkie nie. Rustig. Wow, kyk na hierdie lieflike groot 3 slaapkamerhuis. Ons het ook 2 slaapkamerhuise en woonstelle en hulle almal het luukse afwerkings. Nou, die beste vir my is, as jy nou besluit om iets hier te koop, is daar geen registrasie of oordragkostes by Celebration nie. Jy het ook volle eienaarskap. Wat beteken die plek is joune? So, jou kinders kan dit eendag erf of jy kan dit verkoop. Maar hoorie, hier nou vir my is die kersie op die koek. Kyk hierdie lieflike braai area. En jy weet wat 'n fantastiese klimaat Johannesburg het. So jy kan elke aand hier braai, want jy weet wat hulle sê, daar is geen burger soos 'n Randburger. So waarvoor wag jy nog? Hier drink ek 'n cappuccino in Lounge Celeb. Dit is nou die koffiewinkel van Celebration. Hier is ook 'n restaurant. Hier is 24 uur mediese sorgfasiliteite. Hier is tuisversorging. Hier is 'n wassery, hier is 'n biblioteek, hier is 'n verhitte swembad. Ag, en so kan ek aangaan. Maar kom kyk self. Ons verkoopsmense is 7 dae van die week aan diens. Jy sal oorval word deur die vriendelikheid van hierdie plek. Hier is 'n gemeenskapsgevoel. Is jou damse eende en wie jy, die plek voel soos 'n ou Jersey.